God sê sy besluite. Ek lees hier 'n interessante vers in Amos 3 vers 7. Die Here God doen niks as hy nie sy besluit bekend gemaak het aan sy dienaars die profete nie. Nou, ons het die Ou Testament wat vir ons vertel van al die profete. Ons is genadiglik ook gesteun deur die Nuwe Testament waarin mense God se stem gehoor het, dit neergeskryf het, hulle ervarings van God wat hulle beleef het. En daarin kan ons wysheid ook dan vind deur die werking van die Heilige Gees wat God se Bybel aan ons oopmaak, oopbreek, openbaar. Ons het Jesus se lewe wat vir ons help om te verduidelik hoe God wil hê ons moet wees en leef en dit is natuurlik uiteraard liefde, 'n lewe van liefde en omgee en 'n pad saam met mekaar loop. So, ons is nie aan 'n ver af God, the pie in the sky oorgelaat nie. God sê sy besluite en dis daar deur die Heilige Gees, deur omstandighede wat die Heilige Gees vir ons interpreteer, deur goeie vriende, gelowige mense wat vir ons help, wat die Heilige Gees ons sensitief maak vir God se woord. Die punt waaroor dit gaan is, God los ons nie. God sê sy besluite. Wees by God, saam met God in gebed, lees sy woord. Hou jou oop vir die werking van die Heilige Gees. God sê sy besluite. Leef geïnspireerd.